dit is stil Saterdag vandag. In die eeuwe, een dag van diep refleksie oor dit wat Jesus gedoen het. Mense doen op stil Saterdag nogal baie moeite om hulle self te probeer inding wat die disciples moes ervaar het op daardie dag. Die verlosser, die koning, hulle rabbi, leermeester, vir wie hulle so lief was, is in die graf en alles lyk of het daarmee heen is. Al hulle drome aan skerwe, al die wonderlike idees wat hulle gehad het, het nou niks van gekom. Hy is gekruisig, hy is dood. Markus wys slegs een vers aan hierdie dag. Hy sê vir ons in 16 vers 1, toe die Sabbat verby was, met ander woorde die Saterdag aand, het Maria Magdalena, Maria, die ma van Jakobus en Salome, geurige speserye gekoop, sodat hulle hom kon gaan salf. Eers die volgende oggend wat hulle wou gaan salf het. Maar dis al wat hierdie dag gebeur het. Dit is die geurige speserye wat hulle wou gaan koop om Jesus te salf. Hierdie is 'n dag van stilte. Dis nie 'n dag wat ons baie gaan praat nie en daarom gaan ek ook nie baie praat vandag nie. Ek wil vir jou oor as genoeg geleentheid gee om net stil en rustig te raak, om net kalm te wees. En ek wil hier, jy moet regtig moeite doen. Miskien as jy nou klaar hierdie video afgeskakel het en klaar die lied geluister het, wat ek ook wil hier moet luister, dan moet jy miskien sommer jou telefoon, rekenaar en alles afsit, TV alles afsit, en net die rest van die dag in stilte spandeer. Net 'n bietjie nadink. Maar ek wil ook hier, jy moet miskien as gesin hier vragies saam bespreek, die vragies rondom, waar is Jesus in hierdie stilte? Is God in hierdie oomblikke van diep stil word? Waar is God ook in my diepste krisis? Daar waar die disciples moes wees, waar hulle gevoel het, alles val uit mekaar uit. Waar is God, wanneer ek regtig nie meer weet wat ek kan doen? Wanneer ek eintlik maar net in stilte kan sit en op hom wag. Raak stil vandag, dan wil ek hier met die lied luister, wat ook in die skakel by hierdie video saam is. Die lied se naam is Kyk na die Lam, en dit vertel eintlik 'n story van Jesus' hele kruisiging en leiding, en wie dan die ware lam is. Vat tyd is, lekker lang, en luister na jy story, neem elke woord in, en dink vandag, oor Jesus, wat vir jou gesterf het.